Soms gebeur dit mos dat ek as gelowige voel, ek kan berge versit, ek kan die wêreld oorwin, my eie kragte en my vermoëns raak net nooit op nie, dit raak net sterker, ek is op 'n high, ek ry die hoë golwe, maar dan, op 'n dag, dan raak my kragte skielik al hoe minder. Ek kan skielik minder situasies hanteer. My geduld raak vinniger op. Ek sien skielik al hoe minder kans vir die week wat voor my lê, of selfs net vir die dag wat voor my lê, of vir die uur wat voor my lê. En my vlammetjie brand al hoe flouer. Ek raak sommer kort van draad, ek raak geïrriteerd, selfs verboureerd. Daar's baie dinge in die lewe wat 'n mens kan knak of selfs kan breek. Baie dinge kan jou lamp se vlammetjie dowwer en dowwer laat brand, ja, selfs totdat jou put net 'n rookie maak. Miskien sou jy nou vir ons kon vertel hoe helder jou vlammetjie van geloof en hoop op hierdie oomblik brand. Of miskien sal jy vir ons kan vertel watter dinge besig is om jou vlammetjie te smoor. Watter dingetjie is besig om jou plante te knak. Is dit miskien jou finansies? Is dit jou huwelik, jou kinders? Miskien jou gesondheid of jou veiligheid? Dalk is dit jou werk. Ja, dis alles dinge daarie wat 'n mens se vlammetjie kan blus of jou boompie kan knak. Maar een ding is seker, daai ervaring van jou word nie deur God veroorsaak nie, ook nie eens om jou geloof te toets nie, want die Bybel beloof dat God nooit die laaste bietjie lewe uit jou sal wil pers nie. Hy wil jou eerder laat sterk word in die geloof en jou laat leef. Hy sal eerder hoop in jou hart laat opvlam. Jesaja 42 vers 3 sê, 'n geknakte riet sal hy nie afbreek nie en 'n lamppit wat dof brand sal hy nie uitdoof nie. Selfs wanneer die lewe my ou vlammetjie van hoop laat vervlou, sodat my lamppit nog net dofweg brand, dan sal God nie my vlam kom blus nie. Hy sal eerder sy asem, sy Heilige Gees, sy ruach, sal hy eerder oor hierdie smeulende vlammetjie van my blaas, sodat sy goddelike suurstof weer my vlam voed en helderder laat brand. Selfs al voel ek soos 'n plant geknak deur die lewe, asof iemand met sy ou wiele oor my gery het of op sy groot voete op my ou stammetjie kom trap het, dan breek God my nie verder af nie en hy smyt my nie ook nie op 'n hoop tuinafval gereed vir die ashoop nie. God se liefde vir my is 'n sorgsame hand van 'n tuinier wat 'n geknakte riet ondersteun en regop hou. Selfs wanneer dit vir my voel, ek is nie net geknak deur die lewe nie, maar ek is naby aan breekpunt, dan kom hou God my nog steeds regop. Daai wonderlike tuinier wat hy vir my is. En hy verlaat my nooit en hy laat my nie in hopeloosheid verval nie. Sy lig kom steek my vlammetjie aan. Sy lig kom verlig my vlammetjie en sy lig skyn in die duisternis en die duisternis kan nie hierdie liggie oorweldig nie. Andersom gebeur dit mos. Die lig oorweldig die duisternis. Kan jy aan 'n geleentheid dink waar dit vir jou gevoel het die lewe breek jou, maar later kon jy toe agterkom hoe dat jy eintlik uit en deur daardie situasie sterker gegroei het? Dan wens ek jy kon dit nou met ons almal deel, want ons wil graag wil hoor. En as iemand wat dit wil hoor, daarom gaan deel dit dan gerus, so gou as moontlik, met iemand, sodra jy 'n kans kry. Jou getuienis sal beslis daardie persoon versterk, maar dit sal ook die wete van God se troue sorg vir jou bevestig en versterk, as jy oor hierdie positiewe dinge praat. Dit sal jou geloof kom versterk en jy sal voel hoe jou lampie al hoe helderder begin skyn. Om te groei uit moeilike omstandighede is 'n geskenk van God. Maar met jou positiewe getuienisse kan jy meehelp dat jy geestelik groei, dat jou vlammetjie sterker brand en jou plantjie weer kiers regop en sterk begin staan en groei en gedei. Liewe God, dankie dat U ons nooit verlaat nie. Dankie dat U ons ondersteun in tye van swaar kry en dat U ons hoop gee in tye wanneer ons moed laag is. Help ons asseblief om ons vertroue op U te vestig en te weet U sal ons nooit afbreek nie of ons uitdoof nie. Kom versterk asseblief ons geloof, Here, sodat ons vlam net sterker sal brand, selfs in die donkerste tye. Mag ons lewens dan 'n getuienis wees van U genade en U liefde. Amen.